Goeiemôre. Here, dit is vir my die voorreg om weer hierdie week se kerkassasie so met julle te mag doen. Ons het ook geluister na Psalm 1, die eerste twee verse. En dan het ek ook op hierdie besondere foto, dis nou vir my baie mooi kleurfoto van die synode van Dordrecht, wat ons verlede week al oor gehandel het. Hierdie foto gee vir 'n mens tog 'n baie mooi illustrasie en wat spesifiek in daardie tyd gebeur het, hoe daardie belangrike synode van Dordrecht plaasgevind het, waaroor ons verlede week oor gehandel het, maar ons hierdie week ook nog weer verder daaroor gaan handel. Kom ons voor ons met hierdie week se werk begin, kom ons die naam van die Here aanroep. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie vir gespaarde lewens. Ons dankie vir die geloof. Ons dankie dat U woord vir ons gegee het en dat ons U naam mag aanroep soos wat U self bekend maak. U wat vir ons 'n Vader wil wees en ons U kinders. Wees ons dan nou ook naby in dit wat ons met hierdie week in ons voorbereiding kon doen, maar ook in dit wat verder ook weer gedoen moet word. En waar ons spesifiek vandag gaan handel oor dit wat ook in die lewe gebeur, dat daar mense is wat sterwe en dat ek self ook kan sterf. Ja, ons praat oor die liggaamlike dood. Ons praat oor dit wat die verskrikking is as 'n mens nie glo nie. Mag jy gee dat jy ons in al hierdie dinge ook nabij sal wees. Dat ek werkelijk ook daarin sal vastgryp as daar vir my gevra word wat jy glo van die ewige lewe. Gaan ook met ons in ons omstandighede, wees met ons kinders, ook in die skole waarin hulle is, ook in die eise wat daar aan hulle gestel word, dat u in hierdie tyd wat vir hulle een swaar jaar is met baie wisselvalligheid in die skoolgang, dat u vir hulle ook toch nog steeds die krag en die ywer mag gee, om daar ook so hulle deel te doen, soos wat ons weet u van ons verwag, soos ons deel moet doen in die toerusting en die voorbereiding van dit wat ons katekisasie is. Help ook ons ouers en hulle doobelofte en dit wat hulle ook hulle kinders mee moet onderrig en leer, dit waarmee ons kinders opgevoed moet word. Wees ons nabij in hierdie tye, as ons na u toe kom, in Jesus se naam. Amen. Ons is nou by week 15, wat ons werk aan betref, maar soos wat ons dan nou maar ook al die gewoonte het, dat ons eers na die vorige week se werk kyk, ek moet sê, ek is ook weer heel dankbaar, nie net die wyse waarop julle werk betyds ingedien het nie, maar ook die kwaliteit van antwoorde. Ek het Zulke se antwoorde ontvang, ek het Janysen ontvang, ek het Janelsen ontvang, Lisaansen ontvang, en ek het Andriesen ontvang. Ek kyk, waar het ek nou Andriesen neergesit? Ja, daar is dan nou twee wat ek nie ontvang het nie, ek gaan nou nie julle naam elke keer noem nie, maar ek vraag maar net weer eens, moet asseblief nie agterraak nie, die van julle se name wat ek nou nie genoem het nie, is Andriesen ook, die van julle se name wat ek nie genoem het nie, is party nou al meer as 2 weke agter. En hoe meer een mens achterraak, hoe moeiliker word het. En as daar probleme is, skakel asseblief met my dat ons nie te ver achterraak. Nou kom ons dadelijk begin by verlede week se werk. Ons het toe gehandel oor 'n baie moeilike leerstuk, die uitverkiesingsleer, waar ons het die voorreg gehad om as kerk daarna te kyk. En daarom was Sondag 21 van die katechismus ook vir ons die uitgangspunt gewees, en het ons spesifiek ook 'n vraag gevra, want Sondag 21
Ja, die eerste vraag en antwoord bring eintlik vir my so die hele saak rondom die kerk en die uitverkiesing baie mooi by mekaar. Die vraag was, wat glo jy van die heilige algemene christelike kerk? Dit was nou ook die vraag daar, wat is die eerste sin van vraag en antwoord 54 en Sondag 21 van die katechismus? En dan is dit vir ons die eerste sin wat baie belangrik is, soos Andries ook skryf, dat die Seun van God vergader vir hom deur sy gees en woord het alle mense gemeente van uitverkorenes. Daar hoor ons van die uitverkiesing. Hy vergader vir hom een gemeente van uitverkorenes en hiervan is ek een lewende lid tot in ewigheid. Met ander woorde, dat die Here vir hom een gemeente tot die ewige lewe uitverkies deur sy gees en woord in die eenheid van die ware geloof, van die begin van die wereld af tot die einde toe, so vergader, beskerm en onderhou die Here sy kerk en dat ek daarvan lid is en ewig sal bly. Dis Hulke se antwoord, Andries se antwoord, Janey se antwoord is ook heeltemal dieselfde, heeltemal reg. Janel, dat die Seun van God vir my gemeente tot die ewige lewe uitverkies, sy die kern ook mooi raak gevat. Ja, Mizaan het nou bloot nie die vraag neergeskryf. Mizaan, het gaan nie oor die eerste vraag nie, het gaan oor die eerste antwoord by die eerste vraag. Met ander woorde, die hele saak rondom die uitverkiesing, as jy dit asseblief net in gedagte hou. Wat verstaan jy onder die raad van God? Ons het nou verlede week kon praat ook oor die raadsplan van God. En daarom is het belangrik dat die mens toch weet wat word daarmee bedoel as ons praat van die raad van God. Dis die hele werkelijkheid wat ons ken staan in die handboek. Dis die uitvoering van Godse wereldplan volgens sy wil. Op grond daarvan praat die Bybel van Godse besluite, sy welbehae, sy voornemens, sy verordeninge en voorverordeneringe en ook sy voorkennis. Andries het dit ook heeltemal reg, die hele werkelijkheid wat ons ken, die uitvoering van Godse wereldplan volgens sy wil. Zulke verwys ook na Godse wereldplan, Godse besluite, sy welbehae, sy voorneme, sy verordeninge en voorverordenerings, voorkennis. Dan skryf Zulke hierby, hierdie ewige, vrymagtige wyse en onveranderlike plan van God gaan oor alle dinge. Maar dit gaan nie net oor die stoffelike dinge en gebeurtenisse nie, maar ook oor die innerlike, sedelike lewens van die mense. Baie mooi Zulke, dit is heeltemal reg wat jy daar sê, Janey. Wat as sy hier skrywe, wat verstaan jy onder die raad van God? Dis 'n sekerheid vir die kind van God. Dit bring soveel dankbaarheid dat mens hierdie God met roekelose oorgawe wil dien. Interessante uitdrukking, Janey. Roekelose oorgawe is dalk, die woord roekeloos is interessant. Ons moet die Here met oorgawe dien, maar ja, dit nie heeltemal roekeloos nie. Maar ek verstaan wat jy bedoel, dat 'n mens werklik probeer nou 'n ander woord, dat die mens werkelijk nie terughou nie, dat jy werkelijk God met alles sal dien. Ek verstaan ook dat die ewige, vrymagtige, wyse en onveranderlike plan van God is, wat oor alles gaan. Janey, dit is eintlik 'n mooi antwoord. Janel, dat die hele werkelijkheid wat ons ken, is die uitvoering van Godse wereldplan. Dit is ook heeltemal reg en Mizaan, is een plan wat God opgestel het vir alle dinge, en dan sê sy dit in groot letters, alles. Ek kan nie met die antwoord verskil nie, dit is heeltemal ook reg, Mizaan. Is daar enig iets wat ons van ons kant kan doen om uitverkies te word? Dit is een baie belangrike vraag, en ek, soos wat ek nog vinnig na julle antwoorde weer kyk, sien ek hoe baie keer ons daar maar kleit trak. Ons altyd nou ook maar dink, ons ietsie moet bydra, anders sal God ons nie raak sien. God sal my nie help as ek nie myself eers wil help. God sal my nie kies as ek hom nie gekies het nie. Die antwoord is eenvoudig, ons kan van ons kant niks doen om uitverkies te word nie. God het ons eintlik al voordat die wêreld geskep was geweet wie sy kinders sal wees. Met ander woorde, God het werklik waar alleen hier dit wat hy besluit het, alleen besluit. Hy in sy raad
het dit besluit. Ons kan van ons kant niks doen om uitverkies te word nie. Kom ek nou maar na julle antwoorde kyk. Andries het reg. Hy sê nee, God besluit om aan sommige mense die geloof te skenk uit genade, sonder enige iets van hulle kan. Oor sonder enige verdienste van wat ons kan doen. Is alleen God wat besluit. Zulke het gesê, God verkies vooral mense uit mense wat salig word, wat die ewige lewe beerf en wat deur die geloof deel kry aan sy weldade. Zulke, jy so 'n bietjie om die werklike vraag, die antwoord is, ons kan niks doen van ons kant om uitverkies te word. Dis ook nie dat God vooruit sien wie gaan nou glo en dan maak hy ons salig nie. Ons kan niks doen om uitverkies te word nie. Ja nee, dis wat ek vir julle regtig wil daarop wys, want jy sê ja, ons moet eers weet wat die eintlike doel is wat God met die ewige plan wil bereik. Met ander woorde, jy sê ons kan van ons kant iets doen om uitverkies te word en dis waaroor ons baie verskil. Ons kan van ons kant niks doen om uitverkies te word. Dis alleen God wat besluit, ons het geen bydra wat ons kan doen om uitverkies te word nie. Janelle het die antwoord vir my op 'n ander manier toch mooi aangesny. Die vraagie, was daar enig iets van ons kant dat ons kan doen? Toe sê God is regverdig deurdat hy die ander in hulle val en dit wat hulle self ingestort het laat bly. Met ander woorde, die mens het homself deur die sondeval in die ewige verdoemenis gewerp en daarom het God geen beskuldiging kan ons teen God inbring as hy net hulle uit die val uithaal, hulle red wat hy wil, die wat hy verkies het. Daniel, ek hoop jy bedoel dit soos wat ek nou dit ook vir jou probeer verduidelik het en dan Mizaan het dit ook nie reg as sy sê ons moet salig word. Met ander woorde, die vraag, het ons enig iets wat ons kan ons kant kan doen? Dan sê sy mens, ons moet salig word. Hy sê nee, ons kan van ons kant as mens, kan ek niks doen om salig te word nie. Nou, waarop stuur die raad van God af? Dit is nou ook 'n belangrike vraag. Hier is vooral, en hier het sien ek het julle het allemaal eintlik baie mooi aangesien of neergeskryf. Dit gaan vooral oor die herstel van alle dinge, die herstel van die mensheid, maar ook die verheerliking van God. Antwoorde, dis die groot sake waarop die raad van God afstuur. Mizaan het dit reg, Janelle het dit reg, Janai het dit reg, en dan nou ook Zulke het dit reg, en Andries, die herstel van alle dinge, die herstel van die mensheid, verheerliking van God, heeltemal reg. Waar lees ons van die uitverkiesing in die Bybel? Nou, daar is natuurlik seker baie gedeeltes wat 'n mens direk, indirek dit kan lees. Ons praat nou maar van bepaalde skrifgedeeltes. Nou hier sien ek op bladsy 186 sien ek maar iets van die van dit wat die vraag hier is. Andries het gesê, Eksodus 32 vers 32, Handelinge 13 vers 48, Romeine 9 vers 11, Matteus 24 vers 22, 31, Genesis 4 vers 4, 5, Maleagi 1 vers 2, en Romeine 9 vers 13, Zulke het nou nie die hele lys nie, maar sy het ook Eksodus 32 vers 32 en Handelinge 13 vers 48, Romeine 9 vers 11. Daar is natuurlik nou baie ander skrifgedeeltes wat die mens ook daarby kon voeg. Hier op bladsy 188, 89 is die tekste dat sommige mense tot die saligheid uitverkies is, Handelinge 13 vers 48, die sinksel word dikwels genoem, Romeine 9 vers 11. Dis alles daar bo aan bladsy 189. Janai het ook die hele tekste daar, Exodus, Handelinge, Romeine, Genesis 4 vers 4 en 5 ook,
sekere persone wat tussen ander uitverkies word. Ek sien Janey verwys ook daarna. Janelle het dit ook heeltemal reg, die vier skrifgedeeltes wat sy aantoon waar ons van die uitverkiesing lees. En dan Mizaan het dit ook heeltemal reg, die skrifgedeeltes wat sy daaraan gedui het. Vraag 6, wat sal die alternatief wees as ons die uitverkiesing nie wil aanvaar nie? Ja, ek wil by Byzantse antwoord begin en ek wys juist, dis die antwoord wat nie reg kan wees nie, want sy sê ons sal deur God verwerp word, nou, dan kom het daarop neer asof dit ons is wat vir God gekies het en want ons nou nie vir God gekies het nie, daarom verwerp hy ons en dis juist nie waar nie. Ons word nie verkies op grond van hoe ons vir God gekies het nie. Ons word verkies omdat God ons gekies het nog voordat hy enig iets in hierdie wêreld gemaak het. Met ander woorde, die eintlike antwoord, Mizaan, wat ons hier moet gee, is dat ons eintlik God nie meer sal sien as die een wat alleen kon besluit nie. Met ander woorde, dat ons God se albeskikking uitskakel en dan bly die mens alleen oor met sy vrye wil om te kies en te besluit. Dis die werklike konsekwensies, die alternatief, asof God nie oor ons kan besluit, net soos wat God wou nie. Hy is self beskikker oor ons lot, hy is self God. God is in 'n sekere sin, en dit het Zulke sien ek nou ook hier geskryf, as daar 'n alternatief sou wees, dan is God nie meer God nie, en ook nie meer voorsiener en koning van hierdie wêreld nie, dan is daar ook geen sin selfs om te bid nie. Dis hoe ernstig dit is, die alternatief as ons die uitverkiesing nie wou aanvaar nie. Kyk bietjie op bladsy 192, daai middelste paragraaf. Dan sien ons, as ons die uitverkiesing nie wil aanvaar nie, dan word God se albeskikking uitgeskakel. Met ander woorde, die feit dat God oor alles kan besluit, die feit dat God oor alles kon beskik, word dan uitgeskakel. Ander Mizaan, jou antwoord moet jy regtig weer mooi na gaan kyk. Net by die ander kyk, Janey. Janey, jy maak presies dieselfde fout as Mizaan. Jy sê die wat nie uitverkiesingsleer wil aanvaar nie, sal verwerp word. Dit is nie waar dat ons kies om dit te aanvaar of te verwerp nie. As jy werklik glo, dan sal jy dit aanvaar. Want God het oor ons besluit. Dis nie ons wat oor onsself onbesluit nie. Andries sê dit wel reg, as ons die uitverkiesing nie wil aanvaar nie, dan word God se albeskikking uitgeskakel, en dan bly die mens alleen oor met sy vrye wil om te kies en te besluit, en dan word jy eintlik jouself beskikker oor jou eie lot. Janelle het nogal die week tydjie 'n manier om die antwoord op 'n interessante manier te benader. Sy sê, as ons die alternatief rondom die uitverkiesingsleer nie wil aanvaar nie, dan sal ons anders dink oor hoe God is, anders dink oor hoe Christus is, anders dink oor wat sy kerk is. Jy is heeltemal reg, jy sal anders dink, maar jy gaan verkeerd dink, Janel. Met ander woorde, ons moet werklik God se vrymag, die ander mooi woord wat ons daarin kan gebruik, is om te praat van God se soewereiniteit, dat God kan besluit, en hy mag besluit wat hy alleen oor besluit. In ander woorde, dit is so belangrik dat ons nie ons kant voorop wil probeer stel en dink ons kan vir God kies, dan moet God maar by ons keuse inval nie. Kan jy op enige manier seker wees van jou uitverkiesing is vraag 7. Ja, dit is ook 'n antwoord hier aan die einde van bladsy 192. Ja, ons moet seker wees. As ek persoonlik hierdie vraag vra, is die blote feit daarvan 'n bewys van die werking van die Heilige Gees in my lewe. Met ander woorde, Mizaan het heeltemal reg, ons moet seker wees. Janelle het dit ook reg as sy sê ek moet bewys gee van die werking van die Heilige Gees in my lewe. Baie mooi, Janelle. Die manier gee eintlik bewys van jou sekerheid. Andries het ook gesê, as ek persoonlik hierdie vraag vra, is die blote feit daarvan 'n bewys van die werking van die Heilige Gees in my lewe. Mooi, Andries.
En hy het ook gesê, ja, ons moet seker wees van ons uitverkiesing, baie mooi in my. En dan, Zulke het ook gesê, ja, ons moet seker wees, want dit is 'n teken van die werking van die Heilige Gees. En dan kom ons by die kerkgeskiedenis, daar die 7 vragies daar. Die eerste, ons was nou by die synode van Dordrecht, dit wat ek nou die foto hier in die begin van gewys het, dit wat by daai belangrike synode gebeur het, daai raadsaal wat die mens daar sien, die verskillende afgevaardigdes, en jy sien iets van hulle klere draag ook nog raak, besonders, daar was mense van verskillende lande, Franse en Waldense en Nederlanders, mense van Skotland, ooral oor die wêreld, hierdie buitengewone groot synode, wat plaasgevind het. Voor ek, ek wil ook vir julle wys hierdie kaart, want dit is ook nogal belangrik, en ek dink is iets wat ons verlede week ook nie genoeg aan aandag gegee het nie. As een mens kyk na watter lande die reformatie deurgewerk het, en hoe ons hierdie lande op die wêreldkaart dan ook in daardie konteks kan raak sien, hoe julle sien daar in die middel, as dit net, as dit alles so blokkies is, dan was dit lande waar die reformatie sterk deurgewerk het, dit was oorheersend protestantse gebied, en as hy dan nou sulke regheid lyne, die lande wat regheid lyne het, is bijvoorbeeld Bohemie en Roemenië en Turke en die Hongare, nou dis die lande wat die meerderheid tydelik protestants was. Anderwoorde daai wat die blokkies is, is oorheersend protestants of dan oorheersend gereformeerd. Die wat bloot reguit lyne is, was die meerderheid net tydelik protestants. En dan kry ons natuurlik nou hierdie wat stippellyne is. Dis lande waar die minderheid protestante was. Hier sien 'n mens hieronder is lande groot gedeeltes van Frankryk was die minderheid protestants, daarbo sien een mens ook, soke, ek sien nou nie het landse naam daar nie, Pole, Hongarije, dit is lande waar die mense baie swaar gekry het, wat protestante was, hulle was heeltemal in die minderheid, maar dan kry een mens daarom rechtig, heel wat van die lande, wat oorheersend protestants was, mettertyd, daarbo begin by Noorwe en Swede, Italië en Estland, Denemarke, ja, en hier af, deeltes van Duitsland en ja, Wittenberg sien julle ook nou daar, waar Martin Luther klas gegee het, en natuurlijk Brittanje, die Verenigde Koninkryk, was dit natuurlijk ook Skotland en Engeland, en dan een gedeelte van Ierland, Skotland, daarboe, hoogste deel van die Verenigde Koninkryk, sê vir ons is ook waar John Knox vandaan kom, ons het redelik oor John Knox ook al oor gehandel. Ja, dis baie belangrik as ons praat oor die reformatie en hoe die reformatie deurgewerk het en hoe dit by die synode van Dordrecht 1618, 1619 gekom het en dan nou vooral waar ons voorouers vandaan kom, Nederland, wat dan nou meerderheid oorheersend protestants was. Belangrik dat ons dit ook net op die wêreldkaart vir onsself duidelik maak. Nou het ons juist gekom by die synode van Dordrecht en nou was die groot vraag daar, wat was die dwaling van Arminius en ook dan nou op die einde die dwaling van die remonstrante? Nou dit het juist gegaan oor die uitverkiesingsleer. Dit was hulle groot dwaling. Hulle was werklik van oortuiging dat die mens moet ook kan kies. Hulle het die Bybelse leer van die uitverkiesing verwerp en verkondig dat die mens alleen uitverkies kan word as hy glo. Met andere jou geloof kom eerst en dan besluit God of hy jou kies of nie op grond van jy wat glo, terwyl ons sê die uitverkiesing staan eerste. Die feit dat God jou uitverkies het, maak dat hy jou roep. En die feit dat hy jou dan roep, en die feit dat jy kan glo, en die feit dat jy wedergebore word,
Dis alles dinge wat kom vanuit dit wat God eerste gedoen het, deur dat hy jou uitverkies het. Die uitverkiesing staan dus vooraan. En dit wou Arminius, dis 'n professor in teologie in Leiden, nie aanvaar nie. En hy het eintlik maar baie nou aangesluit by 'n baie ou dwaling. Mens kry nooit nuwe dwalings. Mens kry altyd dwalings, ook in ons tyd wat jy maar kan teruggaan in die kerkgeskiedenis, dan kan jy sien, maar die dwaling was al maar van tevore al daar, want Arminius het maar aangesluit by Pelagius, en dan het hy nou maar eintlik daai dwaling voortgesit, want wil die mens mos nie glo dat die mens in homself so sleg is nie. Ons wil nou baie keer sê, ons is net siek, ons is nie dood nie. Daai ding van, as het van onsself so afhang, is ons dood in die geloof. Dit wil die mens nie aanvaar nie, terwyl dit is toch wat die Bybel ons baie duidelik leer, ook as ons Efesiërs 2 lees. Die een wat vir Arminius baie sterk teengestaan het, was die teologiese professor Gomarus. Dit het uitgeloop op 'n heftige leerstryd, so dat daar in 1618, hier laat in 1618, ek dink hier in November maand, 'n synode saamgeroep is. Maar die remonstrante was nou die voorstanders van die leer van Arminius, en hulle het vooral 5 punte opgestel, met andere hulle is die ouwens wat eindelijk gemaakt het, dat daar 5 punte is wat die synode in besonderhede na gekyk het, en daar die 5 punte van die remonstrante elke keer verwerp het. Ja, ek het ook net te verwys na die afgevaardigdes van ander lande, en hoe die bekende 5 artikels in die remonstrante, of dan ook genoem die Dordtse leerreëls, opgestel is. Ek wil graag maar vraag, gemaak asseblief tyd in julle bybelleestyd, stilte tyd. Ek hoop, dit is nog iets wat ons regtig gereeld doen, dat ons vir onsself stilte tyd maak, en dan sien julle hier in my psalmboek, van die nuwe psalmboeke, van bladsy 73 af, en dan sien jy die 5 hoofstukke van die Dordtse leerreëls. Hoofstuk 1 gaan oor Godse voorbeskikking, hoofstuk 2 gaan oor die dood van Christus en die verlossing van die mens deur sy dood. Die Dordtse leerreëls is elke keer so opgestel, dat hulle stel eers dit wat ons as gereformeerdes glo, en daarna dan hanteer hulle die dwalings van die remonstrante, en dan weerlê hulle daar die dwalings, so werk het by al die hoofstukke, hoofstuk 1, hoofstuk 2, gaan dus met ander woord die dood van Christus en die verlossing. Hoofstuk 3, 4 is aan mekaar. Ons antwoord die remonstrante daar as te ware met die eenheid, waar het gaan oor die verdorwenheid van die mens, my bekering tot God, en die wyse waarop dit plaasvind, en dan hoofstuk 5, die laaste hoofstuk, dit wat ons die remonstrante opgestel het, gaan oor die volharding van die heiliges. Gaan kyk maar asseblief na hierdie gedeeltes in ons belydenis. Het is belangrik dat ons daarmee vertroud moet raak. As ek net na die vraag kan terugkeer, die dwaling van Arminius en die remonstrante, ons het nou sydeliks daarna verwys, ek wil net kyk wat het julle geskrywe. Zulke het gesê, die voorstanders van Arminius se leer is die remonstrante genoem, hulle het 'n geskrif met 5 punte, betoog, remonstrantie voorgelê. Remonstrantie is iets van om iets van te teenstand te remonstreer, en dus hoekom daar ook na hulle verwys is as die remonstrante. En hy sê ook, hulle die Bybelse leer van die uitverkiesing verwerp en verkondig dat die mens alleen uitverkies kan word as hy glo. By die synode is ook waar die 5 artikels teen die remonstrante en die Dordtse leerreëls opgestel is. Andries het ook gesê, dis nou by vraag 8, dis die voorstanders van Arminius se leer is die remonstrante genoem, omdat hulle met 'n geskrif van 5 punte betoog die remonstrantie voorgelê het. Janel het ook gesê, wat was die dwaling van Arminius en die remonstrante? Hy die Bybelse opvatting van die leer van die uitverkiesing verwerp. Die remonstrante was voorstanders, teen hulle, Janel het dit nou nie heeltemal uitgeskryf nie, maar ek verstaan wat sy bedoel, teen hulle is die bekende 5 artikels teen die remonstrante opgestel.
Amizan het ook gesê, hulle, ons gaan nie net sê hy nie, of nee, jy het toch reg, die dwaling van Arminius is hy, hy het die Bybelse opvatting van die leer van die uitverkiesing verwerp, en verkondig dat jy net uitverkies kan word as jy glo. En dan sê Amizan ook heeltemal tereg, dat die voorstanders van Arminius' leer is die remonstrante genoem. Wie was die groot teenstander wat standpunt teen Arminius ingeneem het? Ek allemaal het om reg raak gesien. Gomarus skryf Mizaan, ook Janelle het het reg, Gomarus, Andries het het reg, Janelle het het reg, en ook Zalke het het reg. Vraag 10, hoekom is die synode van Dordrecht van 1618, 1619 vir ons van so groot belang? Ja, mens sou seker baie lang daaroor kom praat. Ek lees maar wat Zalke hier geskryf het, dis baie duidelik, die lyn van die kerkgeskiedenis na Suid-Afrika sluit aan by die synode van Dordrecht, 1618, 1619. As ons dit nie vasthou nie, raak ons verward en verstaan ons nie meer mooi waar die gereformeerde kerk in Suid-Afrika vandaan kom nie. Dis 'n baie mooi antwoord. Mens kan eers weet waarheen jy gaan, as jy weet van waar jy kom. En dit is, dis hoekom dit vir ons so belangrike synode was. Ja, mens sou nou nog antwoorde kon gee, soos daar is die Dordtse kerkorde opgestel, die Statenvertaling, met ander woorde die Nederlandse vertaling van die Bybel, en hoe hierdie Dordtse leerreëls eintlik die ander twee belydenisskrifte, die Katechismus en die Nederlandse geloofsbelydenis, tot sy volle reg laat kom het. Ons kan die belangrikheid van daardie synode nooit onderskat nie. En hy het ook gesê, dit is vir ons so van groot belang, omdat ons godsdienst juist afkomstig is van Nederland. En dan het Andries gesê, dis die Bybelse beginsels van hoe die kerk regeer moet word, aan die woorde die Dordtse kerkorde, kom ook in die selde tyd, ons het nou die Dordtse leerreëls, maar ons moet ook natuurlijk kyk na die Dordtse kerkorde, wat ons nou heel achter in ons nuwe psalmboeke kry, hoe die kerk regeer moet word. En dan het Janelle ook gesê, die Bybelse beginsels van hoe die kerk regeer moet word, is ook weer in hierdie 86 artikels bevestig, en dan is hy verwys ook spesifiek na die belang van die Dordtse kerkorde, sal ook graag wil sien dat julle verwys na die Bybel wat nou in meer tale vertaal is, wat ons praat ook van die Statenvertaling. Mizaan het ook gesê die Bybelse beginsels van hoe 'n kerk regeer moet word is vasgestel. Ja, dit is een punt en is heeltemal reg dat dit wys vir ons hoe belangrik hierdie synode was. Vraag 11, waaroor gee die Dordtse leerreëls vir ons 'n besonderheid eensetting? Dit gee het eensetting van die Bybelse opvatting oor die leer van die uitverkiesing. Dit is dis die kern. Janelle het hier gesê, baie artikels was reeds in verskillende formulerings sedert die 16de eeu vasgestel. As hy verwys ek nou na die ander belydenisskrifte, die Katechismus en die Nederlandse geloofsbelydenis, maar dit waaroor die Dordtse leerreëls vir ons 'n besonderheid eensetting gee, Janelle, is oor die leer oor die uitverkiesing. As jy nie sal vergeet nie. Andries het gesê, by vraag 11, dit beskryf hoe die orde en die reg van die plaaslike gemeente en die kerkverband volgens die Bybel toegepas word. Dit is 'n aspek daarvan, Andries, maar dit gaan nou hier oor die Dordtse leerreëls en nie die Dordtse kerkorde nie. Die Dordtse leerreëls gee vir ons 'n besondere uiteensetting van die Bybelse leer oor die uitverkiesing. As jy dit net sal onthou, Andries. En hy het gesê, dis 'n duidelike uiteensetting van die Bybelse opvatting oor die uitverkiesing. Heeltemal reg. En dan, Zalke het dit ook reg. Dordtse leerreëls wat uiteensetting van die Bybelse opvatting oor die leer van die uitverkiesing gee, en dan het Zalke ook hier
iets bijgebring wat ik denk toch belangrijk is, dat ons dit ook zal onthouden. Als ons van die Nederlands geloofsbelijdenis praat, en ons praat van die Hilbertse Catechismus, die Dordtse leerreëls, dan noem ons dit ook die drie formulieren van eenheid, of die formulieren van enigheid. Want dit is die drie reformatorische belijdenisskrifte van die gereformeerde kerk. Wat is die Dordtse kerkorde, vraag 12, en watter kerkverbanden bly nog in wese daaraan getrouw? Dordtse kerkorde is hoe die kerk geregeer moet word, en dan is ons eindelijk in die gereformeerde kerke, ek denk ek lees laas week ook so daarna verwys, die APK wil ook in een groot mate sê, hulle het ook teruggekeer na die Dordtse kerkorde, maar daar is toch maar baie punte by hulle wat die mens sien, hulle het nie heeltemal die Dordtse kerkorde aanvaar soos wat hy in sy wese vir ons gegee was nie. Maar ons is eindelijk die enigste Afrikaanse kerkverband in, van amper sê in Afrika, die gereformeerde kerke wat werkelijk in wese die Dordtse kerkorde vasthou, en ons wil dit heel tyd vasthou. As ook as 'n antwoord het ek gegee wat reg is, die Dordtse kerkorde is die Bybelse beginsels van hoe die kerk regeer moet word, die gereformeerde kerke bly nog steeds tot vandag toe, getrou in wese, dit is Janice antwoord, baie mooi. Die 86 artikels verwys Andries na, en dit is natuurlijk die gereformeerde kerke wat nou nog daaraan getrou bly. Kijk wat het Janel hier geskryf, gereformeerde kerke wat getrou bly aan die hervorming, is hierdie kerkorde vandag nog in gebruik. Met ander woorde, wat die kerkorde is, Janel, ek sal net graag die deel van die antwoord ook wil sien, dan word dit gaan oor hoe die kerk regeer moet word. Het is nie wette of reëls of reglemente nie, maar is 'n bepaalde orde waar binnen ons kerkregering verstaan. Misaan het gesê, dis beginsels hoe 'n kerk beheer moet word. Ja, die woordkie beheer is vir my bietjie, dit gaan oor hoe ons met mekaar afspreek, hoe die kerk regeer moet word. Dat natuurlijk beheer seker insluit, maar ek sal graag nie heeltemal net die woordkie beheer wil gebruik nie. Dit sit heeltemal reg as hy sê, die gereformeerde kerke poog daaraan getrou te bly. Vraag 13, waarom is die Statenbybel vir ons so belangrik? Ek lees wat Misaan gesê het, die Groot Synode van Dordrecht het besluit om die Bybel in Nederlands te vertaal, dieselfde Bybel wat Jan van Riebeek en sy mense gebring het, ook saam met die voortrekkers, die binnenland ingedra is. Ja, dit is baie mooi antwoord, Misaan, dit is in wese waaroor dit gaan, en dat ons werkelijk dit as kostbaar beskou dat die Bybel aanvankelijk in Nederlands vertaal is, en dan sal julle sien die 33-53 vertaling sluit in baie opsigte ook nog weer later aan by die ou state vertaling. Dat is wat Janelle ook gesê het, is immers dieselfde Bybel wat Jan van Riebeek en sy mense saam met hulle gebring het, die voortrekkers het dit in die binneland van Afrika ingedra. Andries het dit ook, dieselfde Bybel wat Jan van Riebeek en sy mense saam met hulle gebring het. Nou die Statenvertaling was 'n besondere vertaling, want dit het ook kanttekeninge gehad, en vers verklaring, die gees van die hervorming, en dit was werkelijk vir gereformeerdes, 'n gereformeerde Bybel, ook as ek het so mag noem, dit bly Godse woord, maar hoe ons dit ook verklaar, op met gereformeerde beginsels, dit was die Statenvertaling. Janai het ook gesê, dit is die Bybel wat Jan van Riebeek en sy mense saam met hulle gebring het, ook die voortrekkers, tot in 1933 was dit die Bybel van die Afrikaanse volk en sy voorsate. Dan oor ons voorouers met die voortrekkers, werkelijk waar by die groot trek aan die Statenvertaling vastgehou. Net sien wat dit Zulke hier geskryf, by 13, die Statenbybel waar het huisgodsdienst gehou is en kinders geleer is. Dit is een mooi aspek wat Zulke ook hier bybring, die feit dat selfs die onderrig van die kinders, wat daai tyd ook maar katekisasie was, het vanuit die
Statenbybel plaasgevind. Belangrik dat ons dit ook sal sien hoe die kinders vanuit hierdie Bybel onderrig is, hoekom dit kom vir ons belangrik is. En dan die 14de vraag, die laaste vraag by die kerkgeskiedenis nou, watter liedere moet volgens gereformeerde oortuiging in die kerk gesing word? Zulkiet skryf die psalms, ek stem het daar heeltemal saam, die psalmboek, die psalms sê, ja, nei ook, die psalms sê Andries, in Gods huis, Gods lied, die psalms, Janel, hoop julle gaan dit so toepas ook as julle eendag groot is, dat een mens werkelijk die vrye liedere en allerhande ander goed gesange ondergeskik sien aan die psalms. Dit is baie keer sulke mooie liedere, maar het kan nie dieselfde belangrikheid as die psalms inneem nie. Liedere uit die psalmboek sê Misaan ook. En dan vraag 15, wat is eintlik die sentrale boodskap wat deur die uitverkiesingsleer uitgedra word? Ons het nou baie gepraat oor die uitverkiesingsleer, maar ek dink die sentrale boodskap wat ons hier wil uitdra, is werklik dat God my sy kind gemaak het, dat hy werklik vir my omgee, dat ek daarvan sekerheid kan hê, dat ons werklik nie bang hoef te wees wanneer ons oor die uitverkiesing praat nie. Want baie mense sien dit as iets wat ander afskrik, of waaroor een mens nie eintlik moet praat nie, maar dat een mens werkelijk dit sien as iets waarmee ek getroos die lewe kan ingaan. Dat God jou sy kind gemaak het, sentrale boodskap. Op grond waarvan is sekere mense deur God verwerp. Die mense wat werklik, ek het dit verlede week ook so gestel, is op grond van die mense eie skuld wat hy deur God verwerp is. Ons dink heeltyd hier aan wat met die sondeval gebeur het, die hele mensdom het in sonde geval, daar is geen mens op hierdie aarde, ook een babiekie wat gebore word, selfs sonder sonde is nie, jy word in sonde ontvang en gebore, en as God, ek het die beeld gebruik van allemaal is in een put, en nou as God het besluit het om net sekere mense daar uit te haal, dan is dit toch Godse besluit, die mense daar geen sê oor nie, maar die feit dat God sekere mense nie uitgehaal het nie, uit die put uitgehaal het nie, dis op grond van hulle eie sonde, op grond van dit wat die mens oor homself gebring het, wat het nie vir God kon verplig om hulle te kies nie, dat word op grond van hulle eie misdaad, hulle eie sonde, hulle eie ellende, is hulle verwerp. En antwoord die volgende vraag, is dit enigszins Godse skuld, dat daar so baie mense is, wat sal verlore gaan, en nou is dit iets belangrik wat ek sê, die meerderheid van die wereldse mense gaan eendag nie gered wees nie. Dit is die feit, die Heere sê dit ook, baie is geroep, min is uitverkies. Groot die getal van mense wat verlore sal gaan, is baie groter as die getal van mense wat gered sal word. Daar is werklik waar op die einde net klein minderheid, een handjie vol, wat werklik kinders van God is, wat werklik op die einde gered sal word. Met ander woorde, dit wat Janelle hier sê, is het enigszins Godse skuld, sê sy nee, by vraag 16. Misaan sê nie alle mense is bereid om in sonde erkenning kwitansie te aanvaar nie, God sou niemand onreg aangedoen het, as hy die menslike geslag verlore laat gaan het. Dit is met ander woorde die feit dat, dit is nie Godse skuld, dat daar so baie mense is wat verlore sal gaan nie. By 15, ek nou net kyk waar trek ons nou Andries, by 17, is dit enigszins Godse skuld, sê Andries nee, mense sondig, wil nie die uitverkiesing aanvaar nie. Dan het hy hierso geskrywe,
Nee, dis immers ons as mense self se skuld. Heeltemal reg. En Zalkie het hier so geskrywe, laat sy kom, nee, as jy nie dit gesê, nee. Sy is heeltemal reg, dit is definitief nie Godse skuld, dat daar so baie mense verlore sal gaan nie. Kan enige mens op enige wyse los van Christus sy uitverkorene wees? Sonder Christus nooit. Christus is die enigste middelaar tussen God en ons. Daar kan geen redding sonder Christus wees nie. En moet nie dat dit wat in ons tyd baie keer vir ons geleer word, asof verskillende godsdienste het, maar allemaal ewe reg, en as ek nou in die godsdienst is, dan kan ek gered word, soos wat iemand anders in 'n ander godsdienst gered kan word. Godsdienst wat Christus nie as ons enigste verlosser en middelaar aanvaar nie, is 'n valse godsdienst, so iemand kan nie gered word nie. Daar kan geen mens los van Christus uitverkorene wees nie. Is onmoontlik. Soos wat die son werklik die aarde moet lig gee, dat daar lig kan wees, so moet dit werklik wees, dat Christus in my lewe moet wees, voor ek 'n uitverkorene kan wees. Dink almal het die reg, ons net deur God se genade, met ander woorde geen mens, dis wat Andries ook gesê het, net deur God se genade, en jy het ook gesê, daar kan nie enige wyse los van Christus se uitverkorene wees nie. Jean het ook gesê, nee, ons kan nie sonder Christus uitverkies wees nie. Is die verworpenis 'n eenheid of 'n klomp los individue? Ja, hulle sou nog graag wil voorgee, hulle is 'n eenheid, maar ongelukkig sien 'n mens ook hoe die verlorenes, die wat nie uitverkies is nie, hulle is eintlik maar soos 'n klomp los sandkorrels. Bladsy 190 staan, ons het gesien dat die uitverkorene saam 'n eenheid of 'n liggaam vorm. God kies hulle uit tot so 'n eenheid. Verworpenes is egter nie so 'n eenheid nie, maar dis 'n bepaalde persone wat juist losgeruk is van die eenheidsband. Hulle is soos die takke wat afgekap word van die boom. Hier het ons nou die volgende vraag, watter beeld kan gebruik word om aan te dui dat die uitverkorene se organiese eenheid vorm, en dan is dit juist hierdie boom, die baie mooi beeld van sekere, soos 'n boom wat 'n organiese eenheid vorm, takke, die blare, stam, alles vorm 'n eenheid, maar dan weet ons, daar is altyd by 'n boom ook maar die geval van die boom moet gesnoei word. Daardie takke wat afval, kan nie meer 'n eenheid wees nie. Dit is nou vraag 20. Ek sien Andries het nou nie die mooi organiese beeld hier kon raak sien nie. Hy sê die uitverkiesing is die ware geloof van Christus, die kinderlike vrees vir God, maar die beeld wat ons moet gebruik is die beeld van 'n boom met sy takke wat 'n organiese eenheid vorm. Janelle het dit ook mooi gesien, dis soos 'n boom wat met sy takke, die boom is die organiese eenheid, daar is takke wat 'n mens hier en daar moet uitknip en weggooi en verbrand, dis die takke wat moet weg, 'n gesonde boom moet gesonde takke het. Zulke het dit ook mooi raak gesien by die voorlaaste vraag, hierdie mense is deur God as 'n organiese eenheid uitgekies, hulle is 'n uitverkore volk in die Ou Testament, sy kerk, volk van God in die Nuwe Testament, en dan sê sy, hierdie uitverkore mensheid is soos 'n boom met sy takke, God sny wel sommige takke af, maar die boom wat hy verkies, dit versorg hy, dit bewaar hy. Mizaan het nou gesê, Christus, hy is ook uitverkorene, nou, dit is waar, maar hy is baie meer as dit, Mizaan, maar die organiese beeld wat ons hier na vore wil bring, is die van 'n boom met sy takke, as jy dit ook net sal onthou. Die laaste vraag, kan ons alles van die uitverkiesings leer verstaan? Nee. Dit is iets wat ons kinderlik voor die Here moet erken en bely.
beslis nie alles van die uitverkiesingsleer verstaan nie, maar is iets wat ons moet aanvaar, soos wat Zulke dit ook mooi geskryf het. Ons verstaan dit nie, maar ons aanvaar dit en ons glo dit. Daar is baie dinge wat een mens nie met jou verstaan kan verstaan nie. Sien, Janiel het nie hier iets geskryf nie, en dan Andries, ons verstaan dit nie, maar ons aanvaar en ons glo dit. Zulke het ook gesê nie, ons kan nie alles verstaan nie. Weet of ek verlede week daarna verwys het nie, maar Tosius, die digter Tosius, wat ook 'n teologiese professor was, het baie aangrypende gedig ook rondom die uitverkiesingsleer geskryf, hoe mens nie alles kan verstaan nie. En nou wil ek maar altyd die beeld gebruik van ek speel met 'n bal, en die bal val in 'n hak en steek bos, of in 'n waggebiekie bos, en nou lê die bal daar. Nou gestel die bal is dit wat ek wil probeer verstaan, ek wil probeer alles verstaan, ek wil die bal daar uithaal, en dan het Tosius gesê, dis hoe die uitverkiesingsleer is, hoe meer ek probeer om daar die bal daar uithaal, hoe meer ek probeer om dit te verstaan, hoe dieper vat ek in die dorings vas. Hulle ken een wag een bykie bos, hy skerp dorings, hy steek, hy maak jou seer, en as een mens die uitverkiesingsleer dink, jy gaan alles daar verstaan, dan vat jy eintlik met jou hand net al dieper in die dorings vas. Want ons kan nie alles van die uitverkiesingsleer verstaan nie. Nou kom ons net by hierdie weekse werk kom, vraagies hier, die vraagies vir julle ook na vore bring. Eerste net die vraagies, ons praat hier oor sonde, hoe ernstig sonde is in week 15, hoe God daardeur vertoren word, hoe God baie kwaad maak, drie maniere waarop die Bybel die sonde vergifnis deur God beskrywe. Jy sal dit in die handboeke ook kan kry. Met ander woorde, dit is iets wat een mens maar mooi na moet kyk, wat sonde is, hoe dit vergewe word, wat het God gekos het om ons sonde te vergewe, en wat het God gekos, hoekom is 1 Johannes 1 vers 9 vir ons so 'n belangrike tekst, jy kan daar ook na kyk, bladsy 198, as ons ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe, ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hoe sien jy verhouding tussen lichaam en siel? Dan weer hier gaan dit oor wanneer ek as mens voor die Here staan, ek is 'n eenheid, soos wat ons ook nou mos van die kerk as 'n eenheid gepraat het, lichaam en siel is een nou in my lewe nou. Dis wat die lichamelike dood toch in 'n sekere sin erg maak, waar lichaam en siel van mekaar geskei word, hoe die lichaam en siel se verhouding staan. Wat noem ons die tydperk tussen die lichamelike dood? Met ander woorde, ek sterwe, ek word begrawe en ek gaan een dag opstaan, daai hele tydperk nou, ons noem die tussentoestand, jylle sal dit ook in die handboeke knakke gaan kyk. En wat is die groot dwaling by van die oosterse godsdienste rondom die lichaam van die mens? Hulle beskou die siel of die gees weer belangriker as die lichaam, maar hulle ken 'n minderwaardige plek aan die lichaam toe. Bladsy 199, ons moet nie die fout van die ou Grieke en die materialisme maak, wat die siel onderskat en die lichaam oorskat nie. Ons moet ook nie die fout van die oosterse godsdienste maak, wat die lichaam heeltemal geringskat nie. Vir hulle is die lichaam slegs 'n kerker, nou kerker is 'n tronk. Vir hulle is die lichaam slegs 'n tronk van die siel, waaruit hy moet loskom. Dit is die groot dwaling by die oosterse kerke. Ek dink voor ek net met die vraag verder gaan, is my belangrik dat ons net die katechismus ook hier dadelik in verband bring. Eers die vraag waaruit ons hierdie week werk, wat glo jy van die vergewing van sondes, oor het gaan oor hoe ernstig sonde vir God is, en dan sê ons dat God op grond van die voldoening van Christus aan al my sondes en ook my sondige aard, waarteen ek my lewe lang moet stry, nooit meer wil dink nie. Met genade wil hy aan my die geregtigheid van Christus skenk, sodat ek nooit in die strafgerig van God sal kom nie. En dan ook begin ons sondag 22, 'n nuwe sondag, maar
waar dit gaan oor die lichamelike dood of wanneer my lichaam sterwe. En dan is die vraag, watter troos gee die opstanding van die lichaam aan jou? Maar wat gebeur die oomblik as ek sterwe? Dan is ons troos dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelijk, met ander woorde, die woordjie dadelijk, onmiddellik kan ek ook sê, dat my siel na hierdie lewe onmiddellik, dadelijk tot Christus sy hoof opgeneem sal word nie, maar dan sê ons hiermee saam, dat ook hier dieselfde lichaam van my, die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig. Eendag word ek aan die heerlike lichaam van Christus gelykvormig. Dit is vraag 57, ons kom by vraag 58, dit is nou ook een groot deel waaruit die vraag by week 15 of les 15 saamgestel is. Watter troos skep jy in die artikel van die ewige lewe? En dan is hier een baie mooi antwoord, dat aangesien ek nou alreeds, met ander woorde hier waar ek nou met julle sit en praat, dat ek nou alreeds die begin van die ewige vreugde in my hart kan ervaar, dat ek na hierdie lewe volkome saligheid sal besit. Dan is daar een mooie aanhaling uit 1 Korintiërs 2 vers 9, is een saligheid wat geen oog nog gesien, geen oor nog gehoor het, en in die hart van geen mens nog ooit opgekom het nie. Julle kan na die gedagtestruktuur eenhede ook kyk, dis altyd vir my ook belangrik dat ons hierdie dinge bietjie mooi uit mekaar uithaal. Die eerste vraag rondom sonde, en wat glo jy van die vergewing van sonde? Die groot gedagte, dat God wil nooit meer daaraan eers dink nie. Hy wil nie dink aan al my sondes nie, wil ook nie aan my sondige aard dink nie. Ek moet my hele lewe lang daarteen stry. Dis wat ek moet glo van die vergewing van sondes. En dis nie omdat ek so oulik is, dat God nie meer daaraan wil dink nie, maar op grond van wat Christus gedoen het, op grond van die voldoening van Christus, wil hy nooit meer daaraan dink nie, maar hy wil aan my die geregtigheid van Christus skenk, grond waarvan, alleen uit genade, niks wat ek kan doen nie, op alleen uit genade, maar God se werklike doel is, sodat ek nooit in die strafgerig van God sal kom nie, maar dat ek nie vir ewig verlore sal gaan nie. Dit is vraag en antwoord 56, vraag en antwoord 57, waar ons kom by Sondag 22, watter troos gee die opstanding van die lichaam in jou, en dan die gedagtes wat hier uiteenval, dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelijk opgeneem sal word tot Christus sy hoof nie, maar dat ook dieselfde lichaam van my met my siel verenig sal word, en nadat het deur die krag van Christus opgewek is, en die gevolg sal eendag wees, dat ek aan die heerlike lichaam van Christus gelykvormig sal word. Dis die wonderlike troos wat die opstanding van die lichaam aan ons gee. En dan die laaste vraag by week 15, as het gaan om die katechismus, watter troos skep jy die artikel van die ewige lewe, dat jy kan sê ek aanvaar en ek ervaar nou alreeds die begin van die ewige vreugde in my hart, met ouders iets wat nou al my deel is, maar ek sal na hierdie lewe een volkome saligheid besit, dan soos wat ons in Korintiërs dit nou ook vroeger na verwys het, saligheid wat geen oog gesien het nie, geen oor gehoor het, en in die hart van geen mens nog ooit opgekom het nie, en die doel sal wees om God ewig daarin te prys. Dit is die belangrike dele by die katechismus hierdie week gewees. Kom ons net weer na die vraagies terugkeer. Met ander woorde, ons het gepraat oor die sonde, ons het gepraat oor die lichamelike dood, die groot dwaling by die Oosterse kerke, as ek net hier kan oorspring na vraag 15, wat word van die mense lichaam na die dood? Dit word stof. Stof is jy, tot stof sal jy terugkeer. Dit is wat met die lichaam gebeur, die Heere wat die mense uit die stof geneem het, hy keer terug na die stof waaruit God die mens eintlik gemaak het. Hoe leer die Bybel ons met een lichaam begrawe of veras word as die mens gesterf het? Julle hier is vir my een baie hartseer saak en iets wat baie mense ongelukkig ook maak as een mens sê, maar ons moenie as iemand gesterf het om veras nie. Lichame is nie vir sommer maar net iets wat ons oor kan besluit om dit te verbrand nie. Daar is so groot troos in die feit dat een lichaam
grawe moet word. En as jy enige vraag daaroor het, enige gesprek daaroor wil voer, laat ons asseblief daaroor praat, want dit gebeur al hoe meer ook in die gereformeerde geleedere, dat mense hulle geliefdes se liggame laat verbrand. Wat nie volgens my oortuiging vanuit die Bybel reg is nie. In watter hoofstuk behandel Paulus die opstanding van die dooies baie breedvoerig? Dit is 1 Korintiërs 15. Dit is 'n baie aangrypende hoofstuk as dit gaan oor wat gebeur met die mens wanneer hy sterf, soos sy liggaam soos 'n saadkorrel in die grond weggelê word. Sal ongelowiges se liggame met die wederkoms ook opstaan? Ja, maar afgryslik. Dit sal verskriklik wees. Waar hulle siel en liggaam by mekaar kom, sal dit in afgryse wees. Hulle sal vir ewig in die hel wees. Dit wat met verskriklike lyding in die Bybel aan ons beskryf word. 'N vuur wat net nooit sal opbrand nie. Met ander woorde, dit sal iets afgryslik wees. Wat sal gebeur met die mense wat by die wederkoms nog lewe? Met ander woorde gestel, die Here kom nou hier waar ek sit. En dan lees ons in Tessalonisense dat ek in 'n oomblik se tyd sal my liggaam verander word. Ek sal kry dieselfde liggaam as Christus, verheerlikte liggaam. Wanneer ontvang ons die ewige lewe? Hou julle by hierdie antwoord hier, wat die katekismus ook sê, ek ervaar nou alreeds die begin van die ewige vreugde in my hart. Alhoor dit begin nou alreeds. Wat verstaan jy onder die ewige dood? Mens huiwer eintlik om daaroor te veel te wil sê, maar dit is die verskriklike, dat 'n mens dan vir ewig in verskriklike lyding sal wees. Bladsy 205 in julle handboeke, Bybel praat ook van die ewige verdoemenis, die ewige straf, die ewige dood, die ewige pyniging. Ja, dan kom ons net by die kerkgeskiedenis vir hierdie week, vragies 8 tot 14. Dit is nou by les 15 in julle handboeke. Ja, ons het nou verlede week kon praat oor hierdie besondere synode van Dordrecht en toe sien 'n mens hoe die gereformeerde kerke, die verval van die gereformeerde kerke na Dordrecht 17de, 18de eeu, hoe tragies dit was. Daar was verskillende dinge wat het beïnvloed het, die humanisme, die rationalisme, die mystiek. Daar word gevra, wat verstaan ek onder hierdie dinge? Wat weet jy van die idees van die Franse revolusie? Ja, dit was eintlik maar die hele ding van vryheid, gelykheid, broederskap. Klink sulke mooi gedagtes, maar alles los van God. Die idees van die Franse revolusie het die kerk oorwoeker, naamlik vryheid, gelykheid, broederskap. En die gevolge van hierdie drie groot dinge, maar los van God, het baie tragiese gevolge in die kerk gehad. Dit was die sentrale leer van die Franse revolusie. Wat beteken dit om in die kerk vrysinnig te wees? Jy kan daai woordjie vrysinnig ook maar sien. Jy wil los wees, jy wil nie aan enigiets gebind wees nie. Nie gebonde wees aan vaste Bybelse beginsels nie. Dit is wat dit beteken om vrysinnig te wees. Wat het met die Dordtse kerkorde teen die begin van die 19de eeu in Nederland gebeur? Ons sien hoe hulle dit een kant toe geskuif het. Plaaslike gemeentes het stadig aan hulle selfstandigheid verloor en al hoe meer die mag en die struktuur in die hande van hoëre besture gekom. Koning Willem I het so ver gegaan die kerk te plaas onder die mag van die kerklike bestuursreglement, so het hy die Dordtse kerkorde omver gewerp. Dis die tragiese wat met die Dordtse kerkorde gebeur het. Het daarna die synode van Dordrecht weer enige synode in Nederland in die 17 en 18 eeu plaasgevind? Nee, dis die tragiese. Mense het die Dordtse kerkorde nie meer geken nie, daar is nie meer synodes gehou nie. En so het die mens al hoe meer van die synode van Dordrechtse beginsels weggeskuif. Wat was die plek van die plaaslike kerk onder die nuwe organisasie van Koning Willem I? Dis hierdie sogenaamde kerklike bestuursreglement. En hoe was die toestand van die kerk in Suid-Afrika in die 17 en die 18de eeu? Kan op bladsy 70 bo aan kyk. Ook vir Suid-Afrika het die feit dat die gereformeerde kerk in Nederland na die synode van Dordrecht so agteruit gegaan het, niks goeds ingehou nie, inteendeel
Ook hier zou die kerk weldra die wrange vrugte pluk, omdat Nederland dit slaafs, of ons in die kerk het Nederland slaafs nagevolg. En dit is natuurlijk die grote rede vir die ontstaan van die gereformeerde kerke weg van die NG Kerk en die hervormde kerk, want hulle het nie meer geblei by die dit wat ons as die groot beginsels van die synode van Dordrecht ons eie wou maak nie. Ons het eintlik dit het gegaan oor ons nie enige iets wil sing nie. Baie mense sal sê die gereformeerde kerk het ontstaan omdat ons nie gesange wou sing nie, maar het gaan ook oor die wyse hoe die kerk regeer is en dinge wat 'n mens nie ons het nie met die NG Kerk daai hele reglemente saamgestem hoe hulle wou hê die kerk regeer moet word. As ons nou daaroor ook baie kon uitbrei, ek sien ons is nou heel wat oor die tyd. Ons het 'n mond vol gehad vandag en mooi week vir julle verder met die voorbereiding. En as enige op stadium enige probleme is, laat weet maar vir my. En ook as dit nou eksamendrukte raak, het raak regtig dan vir julle onmoontlik om die vragies te antwoord. Moet julle asseblief ook vir my laat weet, ons het begrip vir mekaar se omstandighede. Sou dit wees dat julle nou in 'n tyd kom wat dit moeilik is om in die kassasie aan te gaan. Ek besef ons het dan baie goed gevorder. Ons het nou al 15 lesse kon doen. Kom ons hierdie week se werk afsluit en ons bid saam. Onse Vader, ons dank U dat ons ook hierdie besondere rykdom vanuit U woord kon raak sien vandag. Hoe verskriklik die sonde is, hoe groot afkeer U daarin het, maar ook hoe U dit kon vergewe, dit wat het U gekos het om ons te vergewe. Mag U gee dat ons dit ook sal raak sien, in Christus sal besef die prys wat U vir ons betaal het. Maar ons het ook vandag gehandel oor die liggaamlike dood, wat gebeur met my as my liggaam sou sterwe. Maar ons dankie ook dat ons verder daarmee kon handel, dat ons weet hoe die siel by U is, dadelijk by U is, die oomblik wanneer U kind sterwe, maar ook die verskriklike van die dood van die ongelowige, troosteloos dit is om te sterf, as ek nie glo nie. Maar ons dankie ook dat ons kon sien dat selfs 'n liggaam in die aarde weggelê moet word as ons gesterf het. Mag U gee dat ons ook die beginsels van die ewige lewe nou alreeds sal wil uitleef. Ons dankie ook vir ons kerke se geskiedenis, dat ons ook mag raak sien hoe maklik verval ook weer in die kerke kon plaasvind. Ons bid hierdie dinge van U in Jesus se naam alleen. Amen. Mooi week en sterkte vir julle.